goeiedag, ek is Tanya Prins, ek is mede-eienaar hier so by Root Coffee. Met die load shedding was ons verplig om te probeer planne maak dat ons ten minste nog kan vir ons kliënte koffie gee. So hier's deel van die plan en ongelukkig kom met teen 'n prys. Moes julle nou 'n spesiale kragopwekker aankoop? Ons moes vir elke winkel ja. En nog steeds kan ons nie teen volle kapasiteit hardloop nie, maar dit help ten minste dat ons koffiemasjien kan hardloop. So julle kan nog daarom steeds 'n diens lewer, maar julle moet aanpassings maak. Verseker. Is dit frustrerend of weet julle altyd wanneer die beerdkrag gaan aangeskakel word? Ons het skedules en partykeer is dit so 'n bietjie op die nippertjie, maar ja, ons werk volgens dit en dan moet ons maar plan maak. Ons moet maar soos hulle sê smile and wave.